weer eens die 19e September en dit is dan 19e lesing oor die voortlewe van die siel en haar uiteindelike doel. En ons is nou by die derde aflewering van een verhaal in uit die, oor die drempel van die dood. Seker een van die mooiste verhale wat Vader gedikteer het aan Jacob Lorber, mees aangrypendste verhaal. En ons gaan ongelukkig nie vandag klaarmaak nie, ons sal morgenoggend klaarmaak, so ons sal dit dan daar behandel, want dit is die klimaks van sekerlik elke ene wat begeerte het om in die Nieuwe Jerusalem te kom, moet hierdie verhaal lees en moet kyk wat hierdie man sê, want hierdie man, hierdie arme man wat aan sere en honger dood is, is hierdie volk. En ek en jy was ook daar, al het ons betek het nie agtergekom nie, maar die honger en die siekte is juist valse leerstellings, verkeerde kos of niks kos. En dit is hoe ons hierdie ding moet na kyk. Nou ja, ons gaan nou by die volgende paragraaf aan, maar ek het gister sy afsluitingsparagraaf net bygesit, want hy is nou in die hemele. Daar is drie engele by hom, en hulle gee vir hom nou nogal bietjie gas hoor, want hy is 'n Rooms-Katoliek, alhoewel nie 'n praktiserende een. En hy het baie gauw gesien in sy lewe, dat hierdie klomp goed wat hulle daar doen is leens. Al die ou betaalde misse en biegbetaling en sovoort. En so het hy dan tot die besluit gekom, of die bewussyn gekom, die innerlijke stem, en ons lees dit. Een innerlijke stem sê byna hardop vir my, glo die woord van God, en ek het gedoen soos wat die innerlijke stem gespreek het. Ons moet net onthou, ons is met 'n verhaal besig wat sekerlik 200 jaar gelede kon afgespeel het, of 180 daarom, en dat hierdie mense glad nie die name geken het soos wat ons het nou ken nie. En daarom moet nie dat het vir jou sterend wees nie. Jy moet so lank al gewoond raak, dat selfs die Messias, en ons sal het sien in die volgende lesing, dat hy selfs aanvaar dat die mense aan die ander kant hom Jesus noem. En hy nie afgaan op hulle. En wat goed is vir hom, behoort ook vir ons goed te wees. Vir bykans 1700 jaar het die mensdom geen ander naam geken nie. Hulle is dood aan die ander kant toe nog met dit. En ons gaan opgelei word om hulle te gaan sien. En dan sal ons hulle in daardie name moet besoek. En om geleidelik as hy daar uitkom die waarheid gee. So moet dat dit jou steer nie. Dit het vir my, die arme man praat, van dag tot dag duideliker geword dat ek goed daaraan gedoen het. Dis nou om die woord te glo, want ek het dit in my hart begryp en was in gees en waarheid oortuig van alles wat ek trou geglo en gedoen het, namelijk dat die leer van Christus die suiwer en enige ware woord van God is, waarin dan die enigste en alle heil van en die ewige lewe gesoek en gevind sal word of gevind kan word. Wonderlike openbaring wat Yeshua ook in sy evangelie vir ons sê, iewers in Johannes, hoe verlang ek dat julle my in gees en waarheid aanbid, en nie met die verstand nie, want dit is die teenpool van gees en waarheid, is om in die verstand een geloof te bedryf. Jy bedink alles, kyk wat sy voordele is daar, wat sy nadele is daar, en dan gaan jy in die verval in 'n ritualistiese godsdienst. Jy moet sondagoggend, ons moet kerk toe gaan, want anders dan voel ek sleg. En dit het niks te doen van, ek kan nie wag om van Yeshua iets te hoor nie. En dit is waar ons moet wees, en hierdie man is nou daar. Wat 'n wonderlike gawe het Vader hom gegee te midde van al sy armoede, sy honger, die verval waarin hulle was, het hulle dit gehad, en dit is alles. As jy Yeshua het, het jy alles. God is onveranderlik, soos hy was, so sal hy ook bly, die een eindelose, volmaakte, ewige gees van suiwer liefde. Hoe sou hy die kerk van Rome kon gestig het,
wat niks anders als haat en vervolging, verderf, dood en hel verkondig nie? Nee, ewig nee, klink dit in my. Wie sy broeders oordeel en verdoem, is self geoordeel en verdoem. Dis iets wat ons aan moet dink. Dis waar die dood van die gees lê, is in verdoeming en veroordeling van ons naastes. Maar oordeel en verdoem jy ook jy niemand in jou hart nie, dan sal jy ook nie geoordeel word nie. So hoor ek dit en so het ek ook gehandel. Ek het wel steeds duideliker gesien hoe mense in Rome in die gees nog 1000 keer erger met die Heer omgaan as wat hulle vroeger sy lichaam gekruisig het. Toe het ek hulle nooit geoordeel nie, of toch het ek hulle nooit geoordeel nie. Maar altyd in my hart gesê, Heer, vergewe hulle, want hulle is almal stokblind en weet nie wat hulle doen nie. Baie keer raak ons veroordeling van die mense in die kerk so erg voor die verkeerd wat gedoen word, dat ons dan in hierdie wet beland. Namelijk, as jy jou broer veroordeel en verdoem, is jy self geoordeel en verdoem. En dan wonder ons baie keer, hoekom gaan het so sleg met ons? Hoekom is ons in siektes vastgevang? Hoekom is ons in armoede vastgevang? Nie laat ek sê dat het nie goed is vir ons siele nie. Maar pas op, dat wanneer jy met oordeel rondloop, verdoeming, dan verdoem jy jouself. En is dit die moeite werd om jouself te verdoem? Verdoem beteken, jy gaan die koninkryk nie sien nie. Want jy kan nie met een hart vol verdoeming en veroordeling oorgaan nie. Maar toch het party mense, vooral mense wat ons dogter van Sion so aanval, dit is asof ons hulle troetelhaat voed. Dit is vir hulle een troetel ding om ons te haat. En dan natuurlik by name myself. En ek bid toch so dat Vader net die mense sal, as hulle nie kan verander nie, dat hulle toch net hulle oë sal afwend van ons en van ons wonderlike kos verborge manna wat hy nou vir ons gee. Want hulle weet regtig nie wat hulle doen nie, hoor. Want hulle weet nie wat is geestelike waarheid en hemelse waarheid nie. So hulle oordeel alles vanuit natuurlike waarheid. Jy weet, is daai geval van 2 appels plus 2 appels is 4. Nou sê ek, dis 10 of 20 of 1000 of oneindig. Allemaal geloof, 2 appels en 2 appels is 4, maar is nie waar in die gees nie. Want 2 appels plus 2 appels het 'n klomp pitte, sê nou maar omtrent 30, 40 pitte. En as jy daai pitte plant, dan kry jy bome, en hulle dra weer appels, en hulle vat jy al die pitte en jy plant. So 2 appels plus 2 appels is nie in die gees 4 appels nie, maar oneindige appels. Dit is 'n faktor van hoeveel grond jy het, hoeveel tyd jy het. En dit is wat hartseer is, soos wat die Romeinse kerk in daardie tyd so brutaal met die mense omgegaan het. So gaan die gelowiges wat in huidige kerke en gemeentes is net so brutaal met die liefde om. Ja, hulle sit nie meer mense op rekbanke, sny hulle met groot saa van onder af deur tot dwars deur die kop nie. Hulle doen dit nie, want dis wat die Romeinse kerk gedoen het. Hulle doen dit nou in die gees. Hulle vernietig die mense gees deur allerhande verdraaide leerstellings, verdagmakerij, kwaadspreek en haatspraak teenoor vaders se kinders. Dis wat hulle doen, en is dit nie meer erg of erger as wat die Rooms-Katolieke kerk gedoen het nie. Al die mense op die brandstapels en op die pynbanke, hulle is nie eens meer hulle lichame gewees toe dit gebeur het, en hulle is hemel toe by Yeshua gestaan en kyk hoe verniel hulle lichame. Maar ons wat deur die geestelike aanslag moet werk en worstel van Satan af. En Satan is nie net hierdie draak nie. Hy het agtergekom as draak, kry nie veel reg nie. Hy kom as opregte, regse mense wat mooi preke kan gee, wat baie kennis van die skrif het, maar hulle mis die een ding. Hulle het nog nooit die parel in hulle eie siels
land gekry nie, soos wat die vrou die parel gevind het, alles verkoop het en het gaan uithaal het om naar die grond te kom. En dis wat ek en jou ons siele moet doen, ons moet alles verkoop wat ons tot nou toe gekry het, bedoel, weggee, wegvat uit ons systeem uit. En die parel is Yeshua. Ons moet daar die parel gaan haal. En alle prediking wat Yeshua nie as absolute, een, enkele, alleen, Alpha en Omega, Elohim, beskou nie en dit nie leer nie, is vals. Want jy gaan die hemelryke nie in voordat daai ding nie in jou tot 'n besef gekom het nie. Of jy nou aan drie glo, twee glo, of jy Yeshua afskaal na 'n mens, al daar die denke gaan aan die ander kant verander moet word. En dit is wat ons leerskole noem. En ons het heel wat leerskole gesien. En hierdie man wat so wonderlike liefde vir Vader het, selfs hy is nou in 'n leerskool. Want hierdie drie engele moet met hom praat dat hierdie valse denke in hom kan uitkom. Alhoewel hy dit eintlik nie meer aangaan het nie. So ons gaan aan. Ek, die ou man, het die eindelose liefde van die Heer steeds meer gesien en begryp. Daardeur het my liefde vir hom in my ook so sterk toegeneem, dat al my aardse lyding dit nie meer kon verminder nie, maar slegs steeds meer versterk het. En so sê ek ook nou vir julle, vry uit en onomwonde, Christus is my liefde en my lewe, ook in die hel, as ek deur julle daarin verdoem sou word. Ook in die hel sal hom nooit meer van my afneem nie. Terwyl ons lees, dink waar staan jy met betrekking van tot hierdie woorde. Dit gaan met ons baie keer sleg en dan is ons moedig en ons glo Vader het ons verlaat en ons begin sommer goed sê, ag, as dit is hoe hierdie geloof is, wil ek niks meer daarmee te doen hê nie. Dan gaan ek liewer hel toe. En ek het dit hierdie week gehoor van 'n man wat op die Gilgal wiel is, to sê, wel, as dit en dat so is, natuurlijk ek, wat so sleg is, dan is het, weder gaan ek hel toe. Weet jy wat een verskriklike oordeel spreek jy oor jouself? Maar toch sê die man, as jy my hel toe stuur, sal ek hom nooit daar los. Ek weet goed, dat ek een sondaar teenoor God is, en nie waardig om my oë op te slaan na die plek waar hy die allerheiligste woning. Maar sê my, waar in Gods uitgestrekte oneindigheid is daar een engel of een mens, wat net soos die Heer sou kon sê, wie van julle kan my van een sonde betug? Werkelijk, dit is vir my saliger om te sê, Heer, ek is die alleronwaardigste, as ek is die een wat die genade die meeste waardig is. En ook al sou ons alles gedoen het, wat hy ons gebied het, om te doen, dan sou ek, en sekerlik julle ook, maar net kan sê, Heer, ons was almal u onverdienstelike diensknegte gewees, en het ons deur niks u genade waardig gemaak. O Heer, o Vader, wees ons terwille van u eindelose verdienste vir ons, onwaardiges, genadig en barmhartig. Ek het nog nooit sulke nederigheid en deemoed gelees in al die tyd wat ek al die studies gedoen het en die vertalings. Hierdie mansin is ver bo selfs die apostels. Hierdie man sien hom as niks en hy sê, ek is 'n onverdienstelike diensknegt. Want toe Yeshua dit vir die apostel sê, toe het arme ou Petrus, toe het hy een probleem daarmee. Gaan lees maar die nuwe openbaring. En dit is baie keer wat ons ook sê, want ons het nou een dag gehad, en ons het wonderlike dinge gedoen. En dan sê ons, dis ons verdienste. Ons het dit of dat gedoen, of iemand vir Vader gebring, of iemand kos gegee. Hierdie man sê niks. Hy sê, ek is nie eers die geringste genade waardig. En dit is hoe ons moet wees, dit is die les vir elkeen van ons.
Slechts om dit te sê en te vraag, het ons die recht. Al die ander beskou ek feitelik as sonde. Nou sal julle hopelik begryp waarom ek geen waarde heg aan litanieë en betaalde gebede nie, maar oprechte voorbede uit die liefde van die hart van die een broeder vir die ander, het ek altyd baie gewaardeer, en om die rede vraag ek dit ook van julle. Maar julle kan doen wat julle wil, en alles geskied ewig die allerheiligste wil van die Heer, van die Meester. Innerlik baie verblyd oor hierdie nuwe voortreffelike broeder, sê die in wit geklede weer: beste broeder, ons sien jou ware erns, moed en ywer ter wille van die Heer, wat werklik so vast staan soos 'n rots. Maar vra jou hart net of jy ook voor die aangesig van die Heer so sou durf spreek. Die arme sê: dan sou slegs my oorgrote liefde vir hom, miskien wel my tong, maar nooit my moed kan verlam nie. En werklik, daar is nie veel moed voor nodig om teenoor God te beken dat die mens homself teenoor hom opreg soos 'n nuttelose kneg voel, wat daarom sy genade en erbarming nodig het. En hierdie is 'n baie groot les vir ons wat in die wingerd werk. Daar is partykeer tye waar ons besig is met 'n self op die rug kloppery. Ons klop onsself op die rug. Ons het al nou so 'n goeie daad gedoen. En dan volg dit dat mense begin stry oor wie die eerste, nie stry nie, hulle begin nou met mekaar praat oor wie die eerste wedergeboorte gaan kry. En dan bekyk hulle die dade en die een sin en daai een sin, en dan sê die een: ja, daai een gaan dit makliker kry en. Dis verkeerd. Ons moet net soos nuttelose knegte voortgaan om sy werk te doen. Hoekom is ons onverdienstelik? Want enige iets goeds wat ons kan doen, kom alleenlik uit sy gees uit, uit die Troostermoeder uit. Nou waarom sal ons dan met daardie vrugte loop en spog? Want dis nie ons vrugte nie. Dis nie ons vrugte nie, dis sy vrugte. Dat hy ons gebruik is so. Maar pas op dat ons uit hierdie man se woorde wat hy gee uitgaan. Want dit is baie belangrike les hier. Gaan aan met die ou man. O, eintlik het ek Christus nooit gevrees nie, want ek het hom te veel lief gehad om hom te kan vrees. Daar staan weliswaar in die Bybel: vrees hom, vrees God. Maar dit is 'n meer ontzag hê vir hom as vrees. Jy vrees toch nie jou pa en jou ma nie, maar jy gaan nie met hulle nonsens soek nie, wel in my tyd nie. So, ek het ontzag vir hom gehad, nie vrees nie, maar ek sê, as ek iets gedoen het wat pak sla verdien, dan vrees ek. So, as ons hom lief het, en nie meer iets doen wat pak sla nodig het in die gees nie, dan is daar niks om te vrees nie. Want jy kan toch nie iets lief hê en vrees nie. 'N bruid kan toch nie haar bruidegom vrees nie. So, 'n bruid kan ons hieruit aflei, kan net 'n mens wees wat soveel liefde vir Yeshua het, dat daar geen teken van vrees by is nie. Dit beteken dus dat die bruid ook niks verkeerd doen nie. Maar omdat ons in die sondige wêreld is, kan ons elke dag vergifnis kry vir ons swakheid. En dan gee hy dit. Hy gee dit onvoorwaardelik. En dan het jy nie sonde. Jy gaan nie met daai sonde oor aan die ander kant nie, verseker nie. Ek sou wel graag duidelik wil weet waarheen ek moet gaan. O ja, ok, sê, maar sê my, praat hy nou met die engele, of ek nog lang hier sal bly of nie. Ek sou wel graag duidelik wil weet waarheen ek moet gaan. Nou sê die in wit geklede engel: wees nog maar 'n bietjie geduldig, ons moet ter wille van jou nog op iemand wag. Sodra hy kom en jou die oordeel van die Heer meedeel, sal jy onmiddellik hierdie plek kan verlaat en sal jy daarheen gaan waarheen die wil van God jou sal wys. Kyk, daar uit die oostelike rigting kom hy al. Hy sal gou hier wees. Het jy geen vrees vir hom wat kom in die naam van die Heer nie?
Interessant, die ooste is nou, weet ons, is die krag. So, hierdie man, alhoewel hy aan die andere kant is, alhoewel hy gereed is, hy het vreselijk makkelijk uit sy lichaam uitgegaan, dadelijk opgeneem deur vriendelijke engele, het hy nog nie die krag. Hy het wel die liefde gehad, en waarheid, en wysheid, maar hy het nog nie die ewige lewenskrag nie. Onthou, hoe was hy? Hy het op een bedstrooi gelê, verhonger, vermaar, en siek. En dit is hoe meeste van ons siele lyk. En nou eers kan Yeshua in hierdie tyd lewend in die woord na ons toe kom. En ons kry dit, elke dag kry ons amper vars brood, en om ons op te wek. Nou sê die arme, o nee, as ek die Heer self bokant alles lief het, hoe sou ek dan hom vrees wat hy na my toe stuur, die in wit geklede sê, maar weet beste broeder, dat selfs die mees regverdige 7 maal per dag sondig, sonder om dit te weet. As jy nou alle dae by mekaar optel, vanaf jou toerekenbare jare, en dit met 7 vermenigvuldig, so hy is omtrent 70 jaar, maal 7, maal 365, nee, sou dit toch een aansienlijke aantal doodsondes oplewe. Vooral as jy in aanmerking neem, dat volgens Ignatius van Loyola, en ek het gaan opsoek, hy is die eerste jesuïtiese generaal in 1541 al, het die jesuïte orde tot stand gekom. Die swart paus, die machtigste man in die Roomse kerk, machtiger as daai dwaas in die wit klere met die viskop hoed op sy kop. Baie, baie machtiger, die machtigste man in die wereld, glo ek vandag. Hy sê, as jy nou luister wat hy geskryf het, dan sê hy 4 kleintjies saam, maak ook 1 groote. Nou ja, dit is, ek ken nou nie eintlik daai Roomse stellings nie, maar dit lyk my het is so. En as hy met so'n rekening sou aankom, sou jy dan nie ook nie die boodskapper van die Heer vrees nie? Want dat is alles bezig met toetse. En baie van ons wat hier sit, gaan hy toetse deurgaan. En daarom is het so belangrijk, dat dit vir jou nou al levend word, en dat wanneer jy die mens sien wat aankom na jou toe, dat jy hier nie onverhoeds uitgevang gaan word nie. Nou sê die arme man, nee en nog eens nee. Ek moet aan julle my beste vriende openlik beken dat het my bly sou maak om as 'n groot sondaar bevind te word. Want die sonde verhef nie, maar maak deemoedig. En dit is goed en regverdig. En het is so, baie keer verag ons, ja, ons moet die sonde verag. Maar ons is so moedeloos omdat ons so sondig. Ons wat elke dag werk, maak foute, jou nie meer laat jou nie steek. Jy is nie meer geduldig nie. En jy doen dinge wat nie vanuit die liefde is nie, maar vanuit jou eie geregtigheid. Maar toch sê, wanneer jy dit achterkom, dan maak die verkeerde dinge jou deemoedig, en jy kan net weer voor Yeshua se troon kom kniel en sê, wees my maar net genadig, ek is 'n arme sondaar. Dis waar hy ons wil hê. Dit is 'n verslae gees en 'n treurige hartseer hart. Nie dat ons nie moet vrolik wees in jubel nie, maar in onsself moet ons so wees. En deur vir hom te sing en te jubel en bly te wees, dan verdryf ons die sonde. En dan sal ons nie meer so baie verkeerd doen nie. Hy sê verder, ek het dit op aarde dikwels gevoel, as ek my weliswaar 'n kort tydjie soms van geen sonde bewus was, wat by my veral na 'n bieg die geval was. In so 'n toestand was ek baie hoogmoedig, vanuit 'n vermeende suiwer sedelike onberispelikheid. En dan sê ek ook heimlik vir myself, as ek 'n liederlike mens teekom, Goddank dat ek nie is soos hierdie kerel nie, want wat God en elke menslike reg vir ons afsaam. Maar as ek dan weer self in een of ander kwaad verval, dink ek met wroeging in die hart, wanneer ek 'n arme sondaar teekom. Kyk hierdie man, wat jy as 'n slegte kerel aanskou, is in Godse oë miskien wel veel beter as jy.
Wees, o God, my arme sondaar genadig en barmhartig, want ek voel my nou eers nie eens waardig om my oë na u hemele op te slaan nie. En dit, vriende, was beslis beter gedink en meer passend as om te dink en by jouself te sê, Heer, ek is 'n suiwer mens en het sedert my kinderjare alle wette in ag geneem. En daarom verwag ek nou ook met die volste reg die beloning wat u in die vooruitsig gestel het. Vriende, ek weet dat ek in God se oë 'n sondige mens is en daarom verwag ek dan ook niks van hom op grond van enige verdienste nie, maar alles slegs van sy genade en erbarming. Hierdie is 'n lewensles vir die bruid, want dit is maar net menslik dat omdat ons deur Vader as sy bruid gesien word en ook so genoem word, dat ons bietjie op 'n troontjie klim. En laat hierdie ou se redenasie ons redenasie wees, want omdat hy net die woord van God gehad het, staan hierdie goed is in die woord. Hy vertel maar net wat hy gelees en gedoen het. Onthou julle die gelykenis van die tollenaar en die ryk man, die een slaan op sy bors en sê, dankie dat ek nie soos hierdie tollenaar is. En die tollenaar sê net, Vader, wees hierdie arme sondaar genadig. Dis waar hy ons wil hê. En baie keer sê ons dit, ons kom by plekke waar mense boos is hoor. En dan dink ons dit, dan is dit ook al klaar, 'n sonde. Dankie dat ek nie soos hierdie ou is. Dankie dat hierdie mense, dat ek baie beter is. Pas op daarvoor, dis die les. Dan die tweede les, ons kan niks op grond van verdienste kry. Dat ons moet werk in die liefde is so, maar het mag nie 'n loon wees vir ons nie. Dat sal 'n loon wees, maar jy mag het nie doen ter wille van die loon nie. Jy moet het doen ter wille van jou liefde vir Yeshua en jou naaste, wat jou dryf om dit te doen. Vriende, ek weet dat ek in God se oë, ek weet ook werklik nie wat ons as skepsele teenoor die almagtige God vir verdienste sou kan hê wat die beloning werd sou wees nie. Het God ons hulp ooit nodig gehad? Het ons God die Heer dalk gehelp om die hemele en die aardes of planete te skep of die verlossing help volbring? Of was iemand God wat alleen heilig is, dalk van diens gewees, deur vir sy beswil gegewe wette in meerdere of mindere mate in ag te neem? Ek dink dat God ook sonder ons ewe volmaak God sou wees, as wat hy nou is, sonder ons bedoel ek. Aangesien ons toch maar net die bestemming het om sy eindelose genade, erbarming en liefde in ons op te neem, en nie om hom hierdie of daar die ewig onnodige dienste te verleen nie. Baie mense dink, hy sal dit nou nie sê nie, maar hy dink, hy was deel van Vader se skepper plan, en dat hy die aarde help skep het, want die hoogmoed, wat uitstraal van sulke mense, sê dit eintlik. Kyk wat sê hierdie ou nog steeds, ons moet net daar wees, sy barmhartigheid, en liefde en erbarming. Dis al wat ons aanspraak kan maak. Die aanspraak maak nie, ons net so leef en so teenoor hom wees. Waarom is dit so belangrik? Is die eenvoudige wiskunde som. Ek en die Vader moet een word. Die Vader is alles. So hoe gaan ek en hy een word? Ek moet niks word. Dit is al hoe ons een gaan wees. So, ons moet werklik niks word, dan kan hy sy alles, sy oneindigheid in jou, laat ontplooi. Want dan is dit hy wat in jou is, en nie meer jy en hy. Dan het jy volmaak in hom opgegaan. Hy sê verder, kyk, so het ek altyd gedink, en sal ek ook ewig dink, vooropgestel dat ek 'n ewige voortbestaan sal hê. Om hierdie rede sien ek dan ook nie in waarom ek vir die boodskappe van die Heer bang sou moet wees nie, omdat ek immers geen rede kan vind om vir die Heer self bang te wees nie. Ja, ek vrees die Heer ook wel, maar nie as 'n misdadiger nie.
maar als een liefhebbende mens wat om veelste sondig en oor onwaardig voel, om die Heer met sy onrein hart uit al sy kracht lief te hê. Wat denk julle beste vrienden, het ek gelijk of nie? Dat is my een mooie definitie van die vrees wat ons vir hom moet hê. Nie soos een misdadiger nie, want jy is nie meer een misdadiger in die gees, as jy Yeshua het nie. Die in wit geklede engel sê, ons sien nou wel baie duidelik in, dat jy jou nooit deur ons sal laat bekeer nie. Daarom sal ons jou ook nie langer lastig val nie. Maar alles oorlaat aan hom wat nou daar aankom. Kyk, hy is al hier. So die man se toets aan die ander kant het hy geslaag. Dis wat hulle hier vir hom sê. Jy het, die Engelse sê, flying colors, het jy deurgekom. En al hoekom hy dit so deurgekom het, is die groot deemoedigheid en die op die strooi sterf van honger en van siekte. Ons weet nie wie was hierdie arme man in sy vorige bestaan voordat hy vlees aangeneem het nie, want hy het bestaan. Hy was dalk 'n baie hardkoppige mens of wese gewees, 'n engel, 'n gevalle een, 'n rebel, en dat hy hierdie pad moes loop, soos wat ek en jy hierdie pad moet loop wat ons nou loop. Ons weet nie wat ons was nie, hy het ons afgesny van daar die denke. Dis belangrik dat ons dit nie weet nie, want ons het hierdie lewe wat ons moet voltooi. So ja, hier kom 'n boodskapper nou aan uit die ooste uit. Hierdie boodskapper gaan dadelik met 'n vriendelike gesig op die arme man af, reik hom die hand en sê, verhef jou bokant jou sterflike reste, broeder, en staan op tot die ewige lewe in jou God en Heer, wat jy in Jesus Christus steeds so innig lief gehad het. Die arme staan nou onmiddellik op en voel hom heeltemal vry en sterk en vol krag vanuit die ooste. Hy sê vir die boodskapper wat daar baie eenvoudig en sober uitsien, verhewe afgesand van die almagtige God, 'n onbegryplike gevoel van saligheid het deur my hele wese getrek toe jy my die hand gegee het. En dit is die sekerste bewys vir my dat jy werklik as boodskapper van die Allerhoogste na my as arme sondaar gestuur is. Nie slegs omdat hierdie drie broeders dit gesê het nie, wat vir my 'n groot angs en vrees vir hom wou aanjaag nie, maar omdat my eie onbedrieglike gevoel vir my sê dat dit so is. O, wees dan so goed en sê my wat ek van die uiters regverdige regterstoel van God te verwag het. Verdienste het ek nie en sal ek ook nooit hê nie. Maar sê my of ek op genade en erbarming mag hoop, want ek voel dat ek in God se oë 'n grove en groot sondaar is. Sê my of ek op genade en erbarming mag hoop. Nou ja, hier is nog 'n denke in hierdie man se wese wat moet uit. Ons wat dit nou weet. Hy soek nog 'n uiters regverdige regterstoel. Regterstoel kan ons nou ons oë toemaak en dink ons aan 'n regbank, sê nou maar nie hoër of nie appel of hooggeregshof. Waar die regter met 'n rooi toga dink ek staan as dit sake was destyds wat die dood verdien. En ons arme pleb sit hier onder en ons vrees daai man wat hy die mag oor lewe en dood gehad. Vandag net die mag oor baie lang tronkstraf in lewe. Nou sê die boodskapper, beste broeder, hoe kan jy daarna vra? Jou hart is vol liefde vir die Heer. Dan is die Heer Jesus wat God is van die ewigheid toch al in jou. Wie Jesus in sy hart het, vir ons, Yeshua in sy hart het, moet nog nie nog vra of hy genade en erbarming van hom mag verwag nie. Ek sê vir jou, jy is nou al salig en sal nooit iets merk van 'n oordeel nie. Daar is nie so ding nie. Daar is nie so troon nie. Ons het dit nou die dag behandel. Die troon is die woord wat Yeshua gespreek het. Dis die oordeelstroon. Dis wat ons hoor elke dag wanneer ons die skrif lees en ons besluit om dit te doen of te verwerp. Dit is die groot troon oordeel in ons.
Hy sê, kom nou saam met my na jou God, jou liefdevolle Heilige Vader, en ontvang daar wat in oorvloed berei is, vir al diegene wat hom soos jy in alle waarheid bo alles lief het. Die arme sê, o verhewe boodskapper van God, vergewe my, daarin kan ek jou nie volg nie, want so genade is ek nie werd nie. Bring my na een rustige plekkie waar mense ewig gering soos ek en sonder enige verdienste kan woon en hoop om die Heer Jesus eens vanuit die verte te mag sien. Dan sal ek daar ewig salig wees as die mees volmaakte engel. Ek sou dit immers nie kan verdra dat die Heer Jesus te naby my sou kom nie, want my te groot en magtige liefde vir hom sou my heeltemal verteer. Doen dus vir my wat ek jou in alle ootmoed gevra het. Kom julle al agter wie die boodskapper is? Die boodskapper sê, my dierbare broeder, dit kan ek nie doen nie. Kyk, die Heer wil dit so hê. Maar as ek dit kan uithou om steeds naby hom te wees, sal jy dit ook wel kan doen. Kom daarom maar saam met my en vrees niks nie. Ek sê vir jou dat ons beide dit goed by die Heer sal uithou. Die arme sê, nou ja, in Gods naam, as jy dit dink, sal ek dit maar waag. Maar sê vir my, waarom kyk hierdie drie in wit geklede broeders ons nou by ons beide nou so aan, asof hulle in hulle innerlike ontroer en erg verblyd is? Sien hulle die Heer al erns? Die boodskapper sê, dit kan wel wees, maar hulle is ook eintlik baie verheug oor jou, soos oor iedereen wat hierheen kom met soveel liefde soos jy, doel om oor te gaan in die ander hiernamaals wêreld in. Sien daar in 'n oostelike rigting, waar 'n gloeiende gebergte homself verhef, waar bo 'n pragtige more rooi straal. Daar loop ons weg oorheen, en dit sal ons baie maklik en vinnig aflê. Vanaf die hoogte sal jy dan die nuwe heilige Jerusalem voor jou sien, die ewige stad van God, en daar sal jy vir ewig woon. Wonderlike belofte. Daardie berg wat hy moet klim is nog steeds 'n teebeeld van sy innerlike berg wat hy moet klim. Openbaring 14 speel nie net af hier nie, dit speel ook af aan die ander kant. En daardie berg Sion wat geklim moet word, klim ek en jy elke dag. En as ons uiteindelik bo gaan kom, sal Yeshua vir ons met uitgestrekte arms wag. En daar sê hy, gee hy vir ons die merk, sy merk. En daar sing ons saam met hom 'n lied wat niemand anders ken nie, behalwe hulle wat ook op die berg is. En dit is ons groot stryd. Dit is ons groot stryd. Maar hier is baie waarhede hierin vir elkeen van ons, wanneer ons onsself so 'n bietjie aanmatig om te dink ons is iets. Vandag weer, ek sluit daarmee af, het mense gekom, hulle het nie geweet ons koskaste is leeg nie. Ons het hierdie week net te veel uitgegee en ons kon nie koop nie, die mark se goed is te duur. Kom hulle met meer as 10 voertuie hier aan, met groente, met bederf koeldrank, met ander goed, wonderlike dinge. En hulle is so verheug om daardie liefde aan ons te betoon. En dit is waarlik so dat ek hulle nie gebel het nie. Hy het my gebel en sê ons wil môre hier wees, ons kom bring kos vir jou. Sien julle hoe Vader se Gees die moeder trooster in hulle werk, en in ons werk wanneer ons bid, want ons vra elke dag, voorsien ons van brood, en ons bid vir seëninge, en hier kom dit, en daarom moet ons nie hoogmoedig daaroor raak, en ons nog kleiner raak, dat hy so naby aan ons is, alhoewel ons hom nie fisies met ons oë kan sien nie, ons kan deur hierdie dade kan ons dit sien, en hulle die plaas deurloop, en het was vir hulle 'n geweldige ervaring, en ons dank, ons Vader, niemand anders nie, want is hy wat werk. En mag ons dan ook vorentoe 'n paar lesse van hierdie arme man
neem. Nie een van ons lê op 'n strooibed met pynlike sere en 'n versengende honger. Ons is nie daar nie. Ons is baie beter af as hy. En daardie genade moet ons dan ook voor dankbaar wees en nie vir ons ophef omdat ons dit het nie. Dit is die les wat ek so ver gedoen het. Nou ja, môre is die laaste stukkie van hierdie gedeelte.